Welkom by Dirk se unieke stories met spesiaal ontwerpte taalhersiening oefeninge en memorandum. Laat ons begin. Welkom by nog 'n video uitgawe deur Dirk.e.teacher of Dirk.e. onderwyser. Ontmoet iemand vir die eerste keer, graad 6 en hoër. Hoe om persoonlike veiligheid in openbare ruimtes te verseker. Vaardigheid, begripsoefening, luister vir detail. Reageer op die vrae en pas dit toe op jou eie omstandighede. Ontmoet die karakters, die verteller, ouma Martha, niggie Katlego, niggie Nadine. Speel en onderbreek die video te eniger tyd soos nodig. Kopieer die riglyne skriftelik en luister aandagtig sodat jy aan die einde op die vrae kan reageer. Veiligheidsriglyne om iemand te ontmoet, en dit is net 'n paar voorbeelde. Dis ook nie in 'n spesifieke volgorde vir 'n rede nie. 1. Kry soveel as moontlik inligting oor die persoon wat jy gaan ontmoet. 2. Ontmoet op 'n veilige, bekende plek onder toesig van volwassenes. 3. Moet nooit alleen uitgaan nie. Hê altyd 'n vriend of familielid naby as rugsteun. 4. Hou 'n telefoon met ligtheid gereed sodat jy hulp kan kry indien nodig. 5. Bly waaksaam vir enige negatiewe aanwysers. 6. Vertrou jou intuïtiewe aanvoeling. 7. As jy nie veilig of gemaklik voel nie, kanselleer sonder versuim. Nadine gaan haar niggie Katlego ontmoet. Sy het eers onlangs van Katlego uitgevind. Nadine se ouma, Martha, het haar ingelig oor Katlego. Martha is 'n afgetrede wetenskaponderwyseres. Ja, onderrig en wetenskap is die nommer 1 vir my. Wanneer Katlego van Nadine hoor, is sy baie onseker. Ek weet nie hoe dit vir my sal uitwerk nie. Martha is vasbeslote. Sy besluit om die twee meisies bymekaar uit te bring. Familie is baie belangrik. Ek sal die reis borg. Katlego is baie verbaas. Ouma Martha reël dat hulle by Parrots ontmoet. Ons ontmoet by Parrots in Menlyn Park, ouma. Nadine, ek stuur jou Pretoria toe. Jy sal Katlego in Menlyn Park ontmoet. Goeie nuus, ouma. Baie, baie dankie. Ek sal vir die taxi vervoer betaal en ook vir jou geld gee. Sjoe, ouma, ek is so opgewonde. Ek kan nie genoeg dankie sê nie. Ek skryf gedetailleerde instruksies. Volg hulle asseblief noukeurig. Ek sal dit doen, ouma. Saterdagoggend om 10:00 en Katlego is by Paris soos gereël, maar daar is geen teken van Nadine nie. Katlego is nie beïndruk nie. Ja, reg. Sommige mense. Wat nou? Nadine se taxi het Menlyn Park verwar met Menlyn Mine. Hy is weg en sy is gestrand by die verkeerde plek. Daar is geen Parrots hier nie. Wat moet ek doen? Voltooi. Die taxi moes. Sy kyk na haar telefoonkontakte en vind Katlego se nommer daar. Sy skakel die nommer angstig. Hallo, is dit Katlego Kumbi daar? Ja, dis reg. Wees angstig en wees verlig. Dankie tog, wat 'n verligting. Dankie dat jy my gekontak het. Waar is jy nou, Nadine? Jy klink baie benoud. Ek is by Menlyn Mine voor Spur. Wat dra jy? Ek dra 'n wit gestreepte bruin golfhemp en ek het 'n lang poniestert. Ek dra 'n wit en pink geblonde rok. Ek het lang krullerige hare. Goed, wonderlik. Maar hoekom ek by jou uit? Wag net daar. Gee my 15 minute en ek sal jou daar sien. Baie, baie dankie. Ek kan nie wag om jou te sien nie. Gaan sit en spur. Ouma het nie geweet my pa is die bestuurder daar nie. Perfek. Dit sal die langste wag van 15 minute van my leeftyd wees. Pa, Nadine kom spoor toe. Ek is ook op pad soontoe. Wonderlik.
Dit is 'n verrassing. Ek sal vandag gereed wees om julle twee te bederf. Nadine, dit is so goed om jou te sien. Ja, ek ook. Nadine, wees gereed vir die bederf van 2024. Ja, ja, bring dit aan. En so, na baie gesels, lag, vreugde, opgewondenheid, pret en lekker kos, was dit tyd om tot ziens te sê. Die bonus van die dag, 'n nuwe familieband is in 'n veilige en beheerde omgewing gevestig. Nadine, baie dankie dat jy hierdie reis onderneem het om my te ontmoet. Ag, wat 'n wonderlike en perfekte dag. Seën jou en jou pa ook. Laat ons nie vergeet om ons ouma te bedank nie. Sy het dit alles moontlik gemaak. Waar, ek weet jou, sy is net so opgewonde om van al die gebeure en ons stories te hoor. Bly asseblief in kontak. Tot ziens. Ja, ek sal. Dankie 1 miljoen keer. Tot ziens. Oefening. Stop die video, kopieer en beantwoord die vrae hieronder. 1. Jy ken die veiligheidssituasie in jou tuisdorp. Dink jy dat dit van die begin af 'n riskante onderneming was? Motiveer jou antwoord. 2. As die twee meisies foto's van mekaar gehad het, sou dit nuttig gewees het? Wat dink jy? Verduidelik in 1 of 2 sinne. 3. Die twee meisies kon vooraf op WhatsApp interaksie gehad het. Reg? Wat sou jy gedoen het? 4. Wat was ouma Martha se motivering om die twee meisies met mekaar te verbind? 5. Sou die besoek so goed verloop het as die twee meisies mekaar by Parrot's restaurant ontmoet het? Motiveer jou antwoord. 6. Watter van die riglyne het amper verskriklik verkeerd geloop? 7. Watter soort instruksies dink jy het ouma Martha vir Nadine gegee? Memorandum vir selfmerk en vergelyking. Onderbreek die video wanneer jy die volledige skyfie in sig het om jou genoeg tyd te gee om jou antwoorde met die onderstaande te vergelyk. 1. Die veiligheidssituasie wissel ook tussen stede in dieselfde land. 2. As die twee meisies foto's van mekaar gehad het, sou dit baie gehelp het. Dit is nie in die teks genoem sodat ons kan aflei dat hulle nie gehad het nie. 3. WhatsApp geselsies vooraf sou dit baie makliker gemaak het. 4. Familie is baie belangrik. 5. Sekerlik nie. Die ongeluk met die taxi het in gunste van albei meisies gewerk. 6. Enige sinvolle antwoord gebaseer op die teks. 7. Enige sinvolle antwoord gebaseer op die teks. Baie dankie vir jou deelname, prente, PowerPoint. Alle elemente Dirk.e.teacher. Klik asseblief like en subscribe. Klik die playlist skakel vir ander video's of die PowerPoint aanbieding hiervan in die description kassie hieronder. Tot ziens, jylle gog op weer!